Asai, is so lekker om jou vanaand hier so te hê. Net toe ek die familienies kyk, te besef ek, weet, dis moeilik om in 'n video wat 4 minute lank is, mense te oortuig dat ons nie net 'n kerk is nie, but we are a family on a mission. Jy sal sien daar ver aan my linkerkant is daar 'n massive banner op. En as ons 'n banner opsit, dan weet jy ons is ernstig oor iets, né? Jy weet, as iemand die geld uit dan sê, "Ja, ons gaan 'n groot banner opsit," dan weet jy, we mean business. En ek dink dit is so maklik om die familienies te kyk en te dink, "O, okay, nice stock footage." Maar besef ons dat net in daai familienies het ons vir jou terugvoer gegee, nie net rakende wat hier by ons aangaan nie, maar wat in die groter familie gebeur. En as jy nie weet nie, Boodskap is nie net hierdie kampus nie. En Boodskap is nie net die 14 kampusse in Tshwane nie. En Boodskap is nie net die 18 kampusse insluitend Johannesburg wat bykom. En die paartjies wat bykom uit Bloemfontein uit nie. En selfs almal wat in Suid-Afrika bykom, as ons gaan kyk wat is in die Kaap aan die gang, is net incredible. Ons het nog 'n kampus geplant in George en in Mossel Bay vroeg hierdie jaar. Maar dat ons vir hierdie jaar vir die eerste keer 'n kampus in Amerika neergesit het. En ons is net, dis net incredible, julle. As dit nie mission kom skree nie, dan weet ek nie wat doen nie. En ek wil hê jy moet net hierdie prentjies sien, dat wanneer jy hier by ons betrokke is, en hierdie is jou gemeente waar jy voel, of dit nou vir jou 5 jaar van swattings is, en of jy voel, jy's nou al ingesettel as 'n jong volwassene, jy het nou al huisie gekoop en 'n hond gekry, en al daai goedjies, en jy bly in die omgewing, en jy sien hierdie as jou gemeente, dan wil ek hê jy moet vandag die prentjies sien, van dat jy nie net deel is van hierdie holy huddle nie, maar dat daar 'n family on mission is, en elke keer wanneer jy van jou tyd gee, enable jy die liggaam. Elke keer wanneer jy invest met jou finansies, dan maak jy dit moontlik vir hierdie beweging om iets te doen soos 'n kampus in Charlotte, North Carolina te gaan neersit. Elke keer wanneer jy sê, weet jy wat, ek gee my tyd en my talente wat die Here my gegee het, om deel te wees van die band, of om deel te wees van die uitreikspan, of wat ook al die geleenthede is wat ons vir jou platform bied en sê, kom en lewe jou bediening uit. Dan is dit nie net jy en jou bedieningkie nie, maar dat jy deel is van 'n liggaam wat besig is, ek wil hê julle moet my hoor, besig is om stede te verander in 'n plek waar God regeer. Ek dink die berg is so groot, dat wanneer ons iets sê soos dis ons mission, dan voel mense so half, Maar ek dink ons is so besig, dat ons nie noodwendig besef, maar weet jy wat, die Here is besig om incredible goeders te doen nie. Ons het so 2 maande terug, en dis nou heeltemal eintlik van die topic af, het ons die voorreg gehad, na al lang gesmeek, na baie verhoudings wat ons moes bou en koester, en dat die Here moes verhoudings kom restoreer, en 'n ander angle, 'n ander manier van kommunikeer gee vir ons as kerk, het ons dit reg gekry om, ek dink daar was omtrent 60 verskillende kerke se leiers by Brooklyn Campus gewees, en die eregas daai dag was nie net die meier van Tshwane nie, maar was die Heilige Gees wat gekom het in 'n moment en toegelaat het dat die regering sien, the church is serious about changing the city. En ek wil hê jy moet verstaan saam met my, dat ons is nie hier om deur die ritmes te gaan nie. Jy is nie hier om deur die siklusse van die lewe te gaan en, weet, swat, werk, kry 'n hond, trou 'n vrou, nie trou 'n hond en kry 'n hond, nie trou 'n hond en kry 'n vrou nie, kry 'n hond, trou 'n vrou. Dit sê jy 'n vrou is, trou asseblief 'n man. En dan kry ons kinders, en dan is ons vir daai 5 jaartjies, dan is ons besig met ons kindertjies, en ons wil hulle net in die beste skool kry. En as hulle daar uit is, dan begin ons spaar so lank dat hulle kan gaan swat, en dat hulle net in die hele siklus van vooraf gaan. En voor ons kon kry, is ons eintlik net besig met hierdie siklus wat die wêreld vir ons neergesit het, en ons vergeet, but I called you for a purpose. Ek het jou geroep vir meer, as net doen wat jy gaan swat het. Ek het jou geroep vir meer as net deur die ritmes gaan. En ek hoop jy kan vanaand saam met my excited wees hieroor. Ons is ons is besig om na die einde te beweeg van hierdie reeks. En ek glo met my hele hart, dit was iets wat jou sou bemagtig om te besef dat wanneer ons praat oor average Joe, dan verwys ons na elke liewe average ou in Handelinge, soos ek en jy. Kom ons wees eerlik, julle maak nie saak wie jy is nie. Maak nie saak of jy mevrou Suid-Afrika is, of Miss Universe, of wat ook al is nie. Jy moet eet, jy moet drink, jy het liefde nodig, jy het al daai goed nodig, jy is 'n average Joe. So as jy dink toe jy by daai deure ingestap het, I'm special. Jy is baie spesiaal, maar jy is, as jy tussen die res van die spesiale mense sit, is jy average.
Maar hoe incredible is dit dat Jesus gekies het om die average Joe te gebruik, om die above average, om die supernatural dinge mee te doen. Dis waarvoor die Here my en jou geroep het. God het 'n strategie, julle, vir elke stuk gebrokenheid in ons samelewing. You name it. Die maklikste tangible ding tans is load shedding, maar ek wil vir jou sê, load shedding maak nie dat mense selfmoord pleeg nie. Load shedding is nie die ding wat maak dat gesinne uit mekaar uitneek, dat ouers afwesig is, dat kinders verslaaf raak aan dwelms en verkeerde invloede en goeders nie. Daar's baie erger goed aan load shedding en God, hoor my vandag, het 'n strategie vir elke liewe een van daai stukkies gebrokenheid. Wil jy weet wat die strategie is? Dis jy. God het die mens gekies as strategie vir die gebrokenheid vir die wêreld. Hy het die oplossing gegee is Jesus. Maar die strategie om die oplossing by die mense uit te kry is ek en jy. En dis waaroor ons laasweek gesels het. Hy sê, hierdie is wat die Here kom doen het in 'n oomblik. Maar sien, die volgende ding vir my en jou is, en die volgende ding wat ons in Handelinge lees, want ons probeer so 'n bietjie kronologies deur Handelinge werk. The Book of Acts, vir ingeval jy from the north is. Het is Handelinge. En in Engels is dit the Book of Acts. As ons kronologies deur hom werk, dan sien nadat hierdie amazing goed gebeur het, Heilige Gees is uitgestort, mense raak gesond, wat? It's net amazing, it's net soos crazy. Imagine ons kon 'n kamera daar gehad het. En die volgende ding wat ons sien, is hierso begin 'n storie van die ou met die naam Saulus. Hierdie ou is 'n below average Joe. Hierdie ou het 'n riller van 'n verlede aan hom. Hierdie ou tot by die verse wat ons nou gaan hanteer, wil ek jy moet hierdie prentjie sien, dat alles wat teenstrydig was teenoor die boodskap van die Messias, met ander woorde, Jesus Christus kom in 'n stal in Bethlehem en hy word gebore as redder van die wêreld en hy begin mense leer in die tempel, hy begin mense gesond maak, hy begin leer ouens, jy hoef nie die wet na te kom nie, ek is die wet, ek het gekom om die wet te vervul, wie in my is veilig, wie in my is niet gemaak, hy verkondig al hierdie goeders, en weet jy wat is die teenoorgestelde van die goed wat hierdie ou verkondig? Is Paulus. Hy is die teenoorgestelde van daai, groot geword as 'n Romein, iewers along the line besluit, hy wil fariseer word, hy is goed geleer in die wet en in die skrif, hierdie ou ken sy storie, professor Paulus. Jy weet, en om vir hom te sê, luister, hierdie wat jy vir jou hele lewe lank geswat het, maak nie meer saak nie. Dit het hom redelik ontstel. En ons begin by die skrif vanaand, Acts 9 verse 1-6, Handelinge 9 vers 1 tot 6. En is 'n paar verse, so ek wil hê jy moet net so 'n bietjie konsentreer. Maar hierdie is die deel, net na wat ons laasweek oor gepraat het, waar Stefanus gestenig is, en terwyl hulle hom met klippe doodgooi vir sy amazing speech, en sy amazing moment van wisdom in die tempel, waar hy aan soveel mense openbaar wie Jesus is, stenig hulle hom, en terwyl hulle hom met hierdie klippe doodgooi, lees ons waar dit sê, hy staan sy oë op na die berge, en hy sê, Here, hier is my gees, neem dit, en hy het al kom 'n vrede oor hom, en hy raak aan die slaap. En die ou wat daar was, om dit te sien gebeur, en wat most probably verantwoordelik was vir meeste van dit, was die ou met die naam Saul. En in Acts 9 verse 1-6 lees ons die volgende. But Saul, still breathing threats and murder against the disciples of the Lord, went to the high priest and asked him for letters to the synagogues at Damascus, so that if he found any belonging to the way, men or women, he might bring them bound to Jerusalem. Now as he went on his way, he approached Damascus, and suddenly a light from heaven shone around him. Nou, hier is Paulus, hy sê soos, ek nou so kwaad, ek het hierdie Stefanus sien, terwyl ons hom met klippe doodgooi, staan hy, Jesus, vat my gees, en hy sê soos, hierdie gaan nie werk nie, gaan na die hoofpriester toe, hy sê vir hom, luister ou, ek wil so vinnig en soveel as moontlik van hierdie ouens doodmaak. Hy is basically die eerste weergawe van Hitler wat ons gehad het. Gee my 'n brief, ek sal gaan, jy hoef nie eens te worry oor die moeite nie, ek sal gaan, ek sal die moeite doen, ek sal hulle gaan kry daar waar hulle aanbid, ek sal hulle gaan kry daar waar hulle mense wil gesond maak en vir mense bedien, vertel van hierdie Jesus, ek sal hulle daar so vasmaak in boeie, ek sal hulle Jerusalem toe bring, voor jou sit, dat jy hulle kan beoordeel, veroordeel, sodat hulle koppe afgekap kan word. Gee my net die brief, hier gaan ek. He's on a mission. Verkeerde mission.
Now as he went on his way, he approached Damascus, and suddenly a light from heaven shone around him. And falling to the ground, he heard a voice saying to him, Saul, Saul, why are you persecuting me? And he said, who are you, Lord? And he said, I am Jesus whom you are persecuting. But rise and enter the city, and you will be told what you are to do. En ons skip so 'n paar verse, na Handelinge 9 vers 13 toe. Daar staan die volgende, Lord, I have heard from many about this man, how much evil he has done to your saints at Jerusalem. Nou, hierdie is 'n ander ou met van wie ons hierso praat. Hierso sit ons met 'n ou wat nou gesê word, luister, daar gaan 'n ou by jou aankom, sy naam is Saul, of sy Romeinse naam is Paulus, maar hierdie ou gaan jou by aankom, en ek wil hê, jy moet hom help. En hy sê net, luister, ek weet presies van wie jy praat. Hierdie ou van wie hy praat, ons ken hom goed, ons hardloop vir hom weg, ons skryf vir hom weg, as ons hom sien, dan hardloop ons, want ons wil graag lewe aan die einde van hierdie dag. Ek weet wie hy is, how much evil he has done to your saints at Jerusalem, and here he has authority from the chief priests to bind all who call on your name. But the Lord said to him, go, for he is a chosen instrument of mine to carry my name before the Gentiles and kings and the children of Israel. Ek wil net gou julle met hierdie besef. He's a chosen instrument. Hier is hierdie ou, daar's geen rede om hom enigstens te vertrou nie. Daar's geen rede om verby die goeders te kyk wat hy aangevang het nie. Hierdie ou wil jou doodmaak. As hy jou kry, gaan hy jou in boeye sit en jy gaan nie die einde van daai week sien met 'n kop op jou lyf nie. En Jesus sê vir hom, luister, wanneer hierdie ou by jou kom, neem hom in, sorg vir hom. En Jesus sê vir hom, luister, he's a chosen instrument of mine. En ons skip weer so vinnig, Acts 9 verse 19 to 22. Hy sê, and taking food he was strengthened. For some days he was with the disciples at Damascus, and immediately he proclaimed Jesus in the synagogue, saying, he is the Son of God. And all who heard him were amazed and said, is not this man who made havoc in Jerusalem of those who called upon this name? And has he not come here for this purpose, to bring them bound before the chief priests? But Saul increased all the more strength and confounded the Jews who lived in Damascus by proving that Jesus was the Christ. Die beste voorbeeld, julle, want ongelukkig kry ons nie altyd die detail van 'n bekering of so iets in die woord nie. Ons lees van, en mense het gesond geword en hulle het hulle storie gaan vertel. Ons lees van mense en hy het opgestaan en hy het sy bed opgetel en hy het gegaan. Maar ons sien nie somme die konteks van waar iemand was, die dinge wat iemand aangevang het en tot op die punt gekom het waar hy 'n moment, 'n oomblik met God gehad het waar hy besef, luister, ek is besig met nonsens nie. Behalwe hierdie. Ons het 'n prentjie van wie Paulus is, en dan sien ons hierdie moment waar hy net absoluut sy lewe 180 grade omdraai. Jy sien soms, julle, as ons die vraag vra, wanneer het jy tot bekering gekom? Dan is ons geneig om dinge te sê, soos, en my storie het begin by 'n jeugwerker in die hoërskool. Maar ek dink nie ons snap noodwendig altyd die implikasie van die woorde, ek het tot bekering gekom nie. Nie, ek het met hoe ek praat, my taal tot bekering gekom nie. Nie, ja, ek het met my slegte rookgewoontes tot bekering gekom nie. Of, nee, ek het met die goed wat ek myself besig hou tot bekering gekom, of my slegte gewoontes, of hoe ook al nie. Die statement om te sê, ek het tot bekering gekom. Die Grieks wat vertaal word as 'n 180 grade draai. Ek het in hierdie rigting ingeloop, ek het in iets vasgeloop en besef, hierdie is nie waar ek moet wees nie. Ek het omgedraai en ek het 180 grade daai kant toe geloop en nie een keer weer teruggekyk nie. Ek wil jou vra, het jy in jou lewe al hierdie oomblik beleef waar jy kan sê, luister, ek is besig om in die verkeerde rigting in te loop. Nie, weet jy, van die areas in my lewe gaan nog goed, aan sommige ander areas sukkel ek nog so 'n bietjie. Ek wil jou guns doen, as jy saam met vriende kuier, toets net om hierdie vraag te vra. So, yes man, hoe gaan dit met jou verhouding met die Here? Dis crazy hoe baie yes, come on, jy's 'n Christen, hè? Jy's 'n kind van die Here. Ja, nee, jy's ons van graad 9 af. Nee, soos ons dien die Here. Okay, cool. Hoe gaan dit met jou verhouding met die Here? Ja, het gaan maar moeilik, hè. Jy weet,
Wat het dit is altyd so, dit het vir 'n ruk moeilik gegaan, maar nou gaan dit beter, dit eindig altyd op 'n high. En ek wonder net of ons regtig vir onsself genoeg hierdie vraag vra is, lewe ek in my bekering? Ek besef, dis nie altyd moontlik, of bekering is nie altyd drasties nie, van ons het, en ek sê soms ongelukkig, ek het ongelukkig in 'n Christenhuis groot geword, klink verskriklik as ek dit sê, maar ek was die hele tyd tussen die good habits, van kerk toe gaan, en deel van die lof en aanbiddingsspan, maar die klavier gespeel, en dit is so lekker om die Here te dien, jy weet, ons het musiek gemaak vir Jesus, en ek het so gewoond geraak aan net hierdie habits van kerk toe gaan, en die habits van die Christen goedjies te doen, dat ek nooit op 'n stadium gevoel, ek het daai moment waar ek in iets vasgeloop het en besef het, weet jy wat, ek is besig om in die verkeerde rigting in te loop nie. Tot omtrent so, actually, net toe ek in die bediening ingekom het, het ek daai moment gehad. Ek het selfs besluit om voltyds in die bediening ingegaan, sonder om my moment te hê, en op 'n stadium te besef, ek is besig om sekere deeltjies van my lewe tot bekering te gebring het, maar daar's nie 'n volkome, ek het 180 grade omgedraai, en in die ander rigting gegaan nie. En ek het besef dat dit wat agter my is, maak nie meer saak nie. Hoor hierdie amazing vers, vanuit ander verse uit in die Nuwe Testament, wat Paulus skryf actually, hy sê, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices and have put on the new self, which is being renewed in the knowledge, in the image of its creator. Here there is no Gentile or Jew, circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slave or free, but Christ is all and is in all. Hier is die ou wat radikaal 180 grade tot bekering gekom het, wat vir my en jou sê, luister, daar's 'n oud en daar's 'n nuut, ken die verskil. Ken die verskil. Want as ons nie weet hoe lyk die ou mens nie, dan weet ons nie wanneer ons besig met die dinge van die ou mens nie. Dan weet ons nie wanneer ons actually moet staan en stop en besef, luister, ek is nou besig met dinge wat tipies lyk soos ou Reinhard. En ek is nie ou Reinhard nie, ek is nuwe Reinhard. God het my nuut gemaak. Hy sê hierso, it's a new self renewed in the knowledge, in the image of its creator. En dan die volgende vers, weer eens, Paulus het hierdie skryf, 2 Korintiërs, hy sê, therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here. Ek wil jou net vandag hierdie vraag vra, weet jy nog hoe lyk die ou mens, en weet jy hoe lyk die nuwe mens? Of is ons soms so besig om die nuwe mens en die ou mens so bietjie te, ons dra hierdie lyk saam heel dag, in sy kus. Iemand vra, hey, wie is daar? Nee, is my ou mens, ek weet nooit wanneer ek hom nodig het nie, jy weet. Ek het 'n paar rowwe vriende wat nogal staat maak op die ou mens, so, wanneer ek saam met hulle is, dan moet ek in die kus klim, sodat hy weer opstaan, en dat hy nou weer sy dinge doen wat lekker is. Ken ons nog die verskil tussen die ou mens en die nuwe mens, en dan my gunsteling, Ou Testament, wat profeteer rondom hierdie amazing verandering wat in ons lewe gebeur. Forget this former things, do not dwell in the past, see I am doing a new thing, now it springs up, do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Hoeveel keer is ons in ons lewe besig om besig te wees met dinge van die wildernis, dinge van die wasteland, dinge van die, ek weet nie eens wat is 'n wasteland in Afrikaans nie, 'n rioolplaas. Ek dink hier is 'n rioolplaas nie, maar imagine 'n rioolplaas. Ons is soms besig met dinge van 'n rioolplaas en God sê, maar ek het hierdie vars rivier wat die plek kom neem het van hierdie. En Paulus het hierdie gesnap. Het jy al daai keuse gemaak? En ek besef aan preaching to the choir, terwyl ek hierdie opstel, dus ek soos wel, hierdie is eintlik 'n uitreik preek. Hierdie is die tipe preek wat jy gaan doen, daar wanneer ons gaan broodjies uitdeel, en jy sê vir hulle almal, julle almal, luister vir my, kom tot bekering. Maar tot 'n mate het ek gevoel, hierdie is gepas op my lewe, en ek wil dit met jou kom deel vanaand. Was daar daai moment waar jy besef het, ek is besig om in die verkeerde rigting in te loop?
Ek is besig om 'n ou mens rond te dra. Inteendeel, die mens wat ek nog is, vrot en stink en hy hoort in 'n rioolplaas en God het kom sê, maar ek het jou nuut gemaak. Was daar daai moment gewees, want julle daai moment is wat Paulus gevat het van 'n moordenaar. Nou, iemand wat sy skepingsdoel gesnap het en een van die sterkste pilare in ons geskiedenis is. Dink net gou, ek sê dit baie julle, maar 3/4 van ons Nuwe Testament, van die boeke wat die werk van Jesus Christus, die toepassing van dit wat Jesus kom doen het, en wat ek bedoel met toepassing is, dis die briewe wat geskryf is vir jong kerkies wat geplant is in daai tyd, om te sê, ek wil vir julle verduidelik wat die kruis vir julle beteken, ek wil vir julle verduidelik dat dit wat julle nou mee besig is, hierdie is hoe jy die genade van Jesus moet toepas op dit. 3/4 van hierdie amazing geskrewe dinge is gedoen deur 'n ou wat 'n moordenaar was, sy naam is Paulus. En ek beleef so hoe die Here sê, wie dink jy is jy? Wie dink jy is jy om soms vas te hou aan die klein goedjies van jou verlede? Wie dink jy is jy om soms te dink, yes, nee, weet, daar is 'n area waar die Here my nie moet gebruik nie, want eerstens gaan ek dalk daai area aan die lig moet bring en moet eerlik wees daaroor en ek weet nie noodwendig of ek dit wil doen en ek weet nie noodwendig of God se genade groot genoeg is om hierdie vuil sisa ding in my verlede te vat en my actually 'n pilaar vir die toekoms te maak nie. Sien, Paulus word daar baie oor gepraat is dat hy 'n doring in sy vlees gehad het. En daar is nou al baie bespiegelinge gewees oor wat dit is. En die mees akkuraatste ene wat ons kan aflei en mee kan sit en kan weet, is heel moontlik hierdie, omdat dit op soveel verskillende plekke in die skrif geaffirm word, is dat alhoewel Paulus sy genade gesnap het en verstaan het wat die Here vir hom kon doen, het was daar oomblikke waar hy in die aande wakker gelê het en gedink het aan die mense wat hy doodgemaak het en twyfel en dink, maar Jesus, is ek regtig die regte ou vir hierdie? Is ek dit waardig? Is ek selfs dit waardig om die boodskap van Jesus Christus te verkondig met my verlede? En gelukkig het hy elke keer by die regte antwoord uitgekom. Om te sê, sy genade is vir my genoeg. Gelukkig het hy elke keer, al lê hy in die tronk en hy kan nie sy briewe skryf nie, want sy vinger, nie meer vingers oor nie. Kan hy by die antwoord uitkom, maar sy genade is vir my genoeg. Ek wil jou vra, glo jy sy genade is vir jou genoeg? En ek weet, het voel so half asof ek met 'n klomp mense in 'n tronk praat vanaand, nee, want dis nie wie ons is nie. Ons is redelik sout van die aarde. Nee, ons lyk dan decent en ons voel, ons gaan 'n impak in ons samelewing maak. Maar selfs dan laat ons soms toe dat die duiwel vir ons kom sê, luister, hierdie ding in jou verlede, hierdie ding in jou oupa se verlede, hierdie ding in jou ou mens is net te groot dat ek jou kan gebruik soos wat ek Paulus gebruik het. En ek wil vanaand net vir die laaste deel kom vra, wat is genade? Wanneer ons sê Paulus het genade gesnap en die feit dat Paulus kom uittree uit hierdie situasie, uit Handelinge uit, die feit dat hy as moordenaar op pad was op 'n mission en met 'n geskiedenis van heel moontlik honderde Christene doodmaak, nie moordenaars doodmaak nie, skapies van Jesus doodgemaak, mense wat regtig Jesus gevolg het en probeer het om 'n humble living te hê en hulle het hierdie nuwe Jesus Christus ontdek, hy het daai mense vervolg en doodgemaak. En hier is hy op pad op hierdie mission om nog mense te gaan doodmaak en hy kom radikaal 180 grade tot bekering en ons staan terug en ons sê, Jesus, dit is net genade. Want dit is. Maar kan ons regtig hierdie boksie uitpak en sê, hierdie boksie wat genade is, wat is dit? Wat doen dit dat dit so 'n radikale transformasie kan doen? En ek het 3 goeders wat ek met jou wil deel. Die eerste ene is, genade het my en jou kom red. Ek en jy was sisa, en Jesus het kom sê, ek kom maak jou, ek kom herstel jou. Wanneer iemand jou ooit vra, hoekom het Jesus aan 'n kruis kom sterf? Die Sondagskool antwoord van, om my sondes weg te vat, dis 'n halwe antwoord.
Want hoekom was dit nodig dat hy ons sondes wegvat? Want hy moes ons kom restoreer na die plek waar ons was voordat sonde in die wêreld ingekom het. Toe Adam en Eva deur die tuin geloop het, nou ek sê nie ons moet nie meer klere aantrek nie, maar toe Adam en Eva deur die tuin geloop het en gesê het, ek noem jou olifant, ek noem jou kudu, ek noem jou katjie, en alles was net amazing, en God het gewandel in die tuin, en in 'n laat aand bries deur die tuin gekom, en alles was net awesome, hulle het lekker geslaap, wakker geword, en geen rioolplaas reuk hier van Pretoria Westerkant af nie. Alles was net amazing geweest vir hulle. Dit is waartoe God my en jou gerestoreer het, om in die Eden te leef wat hy ons bedoel het, om in ons geestelike Eden te wees van, luister, ek kan intiem met jou wees, ek het jou sonde weggevat, jy is in my beeld herskep, daar's niks fout met jou nie, you are flawless, you are called by grace, dit is wie jy is. God het my en jou kom red van sonde. En dan die tweede ding wat hy kom doen het, hy het ons kom restoreer. En dit sluit so 'n bietjie aan by die vorige ene. Aan die ander woorde, as jy op 'n strand gaan swem, waar jy nie eintlik moet nie, jy het buite die vlaggies in Natal gaan swem, en daar gaan jy, en jy verdrink, en jy swem omtrent vir 3 ure, en jy kry skaars asem, en hier kom iemand, en hy red jou net, imagine net, hy vat jou, red jou, chak jou op die strand, okay, cool, sien jou later, woe, daar gaan hy. Dis nie great nie. En God het ons kom red, maar hy het ons nie net op die strand uitgegooi, okay, hy is gered, hy sonde is weggevat nie. Nee, wat het hy kom doen? Hy kom sit by jou, hy kom gee jou CPR, hy sê, luister maar, hier is vir jou water, hy maak seker jy is okay. Hy kom doen huisbesoek 'n week later, en wil net seker maak, luister, is jy nog fine? Met ander woorde, hy kom restoreer jou, na die plek waar jy was, voordat jy deur dit alles gegaan het. Nie kom restoreer jou, voordat jy deur jou trauma gegaan het nie. Kom en dink net gou, hy kom restoreer jou na die oorspronklike plan wat hy gehad het met jou lewe voordat sonde in die wêreld ingekom het. As ons goedjies moet opnoem, wat is die karaktereienskappe van Adam en Eva in die tuin van Eden gewees? Geen stres. Hulle het vreugde gehad, intimiteit met God, sonder sonde, perfek. Ons kan vir dae lank aangaan, autoriteit. Ek bedoel, hy kon sê, olifant. Okay, fine, ek sê olifant. Ons het autoriteit gehad oor alles. Dit was net incredible. En elke liewe ding wat ons kan opnoem vanaand, wat die karaktereienskappe van Adam en Eva was, het Jesus gekom en gesê, ek kom restoreer jou terug na dit toe. Hoekom kry sonde soms die oorhand in ons lewe? Hoekom kry verslawing soms die oorhand, want ek en jy laat toe dat iets vir ons kom sê, jy het nie die autoriteit nie. Jy is Adam nadat hy gesondig het. Hoe heers ons oor hierdie goeds om te sê, ek staan vas op die waarheid, hierdie is wie ek is. En dan die laaste een, net omdat ek met 3 R moes werk, red, restoreer, is reageer. En wat ek daarmee probeer sê is, God kom restoreer jou nie net dat jy mooi lyk in 'n display case en sê, kyk daar so is my. So sit Gert. Almal kom kyk, Gert lyk verskriklik mooi. Hy's gerestoreer. Daar's my baie keer niks so useless soos iemand wat hierdie amazing versameling van karre en gewere het, maar hy gaan skiet nooit met dit nie. Soos okay, skiet hy nie. Ons kan nie met hom skiet nie. Hoe sad moet daai geweer voel? Hy's geskep vir dit, of een of ander racing car, en hy staan net daar in 'n museum, ons mag nie met hom ry nie, dan dink ek, dis net sad. Jy sien, God het gemaak dat ons kan reageer op dit wat met ons gebeur het, en kan weet, maar ek styg uit bo dit, ek kan soos Paulus, in dieselfde area, waar Paulus gevoel het, hy geroep is om mense dood te maak, gaan God, hy red hom uit sy sonde uit, hy gaan restoreer hom, en hy reageer daarop, en hy sê, gaan nou, en deel presies die teenoorgestelde boodskap, ek gaan jou foute gebruik, die dinge wat die mense weet van jou, die dinge wat hulle weet jy aangevang het, gaan ek gebruik, en my genade gaan meer beteken, want hulle gaan na jou kyk en besef, jy wat so oortuig was van hierdie, staan hy so vas op hierdie, en as gevolg van dit, sal ek glo wat jy sê. Ek wil vir jou sê, julle, daar's ons foute in ons verlede. Daar's dinge in ons verlede, wat as ons dit in die lig bring en toelaat, dat die Here ons restoreer, gaan dit ons impak in mense se lewens meer as verdubbel. Die areas waar ek voel die Here die meeste met my werk, is nie waar ek met mense sit en vir hulle goeie raad gee, want ek het daarom dit nog nooit gedoen nie.
Yes. Ek is lucky. Ek gaan nou vir jou raad gee, want ek het al nog nooit dit gedoen nie. Weet jy wat die areas waar ek voel ek die meeste impak in mense se lewens in het, is waar ek kan sê, luister, ek het hier presies dieselfde ding gegaan. Maar kom ek vertel jou my storie, hoe die Here my kom red het, hoe die Here my kom restoreer het, hoe ek die keuse moet maak, die moeilike keuses, om toe te laat dat die Here iets in die lig inbring, en my kom restoreer. Dis daai plekke waar mense baie keer sê, dis weet jy wat, dis waar, ek wil op hierdie journey gaan. Wat is daar in jou verlede, wat jy dalk so wegsteek, dat die Here dit nie, hy kan jou nie kom oortuig dat hy jou gered het daarvan nie. Hy kan jou nie restoreer nie, want jy laat dit nie toe nie. En hy kan nie reageer met dit. En mense se lewens daarmee verander nie. Ek glo dat ek en jy op 'n konstante journey is. Ek dink nie daar gaan een dag kom wat ons gaan voel, ons ram nou alles al uitgefigure, hoor, al was 'n tyd wat ek gesondig het, kan julle onthou, dat was 2022, daarom is dit nou 2050 en hier by 2040 het ek daarom opgehou sondig, ek het alles uitgefigure. Ek dink nie dit gaan ooit gebeur nie. Maar wat ek weet, is dat die Heilige Gees in my hart is, en dat die Heilige Gees in jou hart is. En wanneer ons in eerlikheid met mekaar kan sit en sê, weet jy wat is daar in my en jou lewe, wat die Here wil kom challenge en wil gebruik, dan glo ek, the point of obedience is the point of power. Ek wil jou 'n video wys, van ou wat deur baie is. En ek dink net hoe die Here hom gebruik het, selfs in die restaurasie gedeelte. Ons is baie keer geneig om te dink, Here, wanneer U my restoreer, eers as ek heeltemal gerestoreer het, dan gaan U my gebruik. Eers as ek heeltemal klaar die gevolge van my dade mee gedeel het, dan gaan U my gebruik. Dit is selfs soms in die gevolge. Om te sit en sê, ek gaan die gevolge dra van dit wat ek gedoen het. In daai proses kom die Here en hy sê, ek gaan jou sommer nou al gebruik. Ek het 'n strategie en jy is deel van dit. Kyk gou hierna. En die band kan opkom. In 2011, I encountered my first encounter with the law. I got pulled over. I was intoxicated and had a lot of cocaine in my truck, and I encountered my very first arrest. And I went down to jail, and I had arrived in a place that I said I would never go. After my very first mugshot, I was devastated. It was on the internet, and I was doing everything I could to make this mugshot go away. Little did I know I was stimulating it where more people would see it. I said, I'm never drinking alcohol. I'm never doing drugs again. And when I got released, I got back to my apartment, and I took one sip of alcohol, and I was drunk and high again that night. I'm becoming this man that I thought I would never be. In 4 years, I accumulated 27 mugshots. Each mugshot was more of a give up. I went to a dark place, and I turned to drugs and alcohol more than ever, and then getting rearrested. And on my 27th mugshot, I knew it was over. And I was about to go to prison for a long time. They transferred me to a aggravated assault tank. It was full of murderers and people who were doing life. I wasn't supposed to be there. I never put hands on anybody. I'm living in a 4x9 size room, and the doors are closed, 22 hours of the day, and I would just pace and pace and pace and pace. And this old man, they called him Ooey. He says, you're doing hard time. And he says, man, they're gonna chew you off the bone. I said, what do you mean hard time? He says, you're out in that world. Get out of that world. And then something happened. At a very young age, I felt very confused. My grandfather, he violated me and started sexually abusing me at a young age. And it was the first time I kept a secret. I wanted this perception on the outside of our home that we were a normal family. But deep down inside, it was just darkness. When my grandfather would come over, it was a look that he gave me that was, God, it was creepy. It was almost like a flirtatious look. He would be the one that would babysit us, and it was terrifying because he was always prowling and following me and touching me.
I was being told by my parents, you're just like your grandfather. Mannerisms, the way you talk, even down to my handwriting. And then they would tell me I'm gonna grow up to be just like him. And that really confused me. And my solution to confusion was chaos. When I drank and I did drugs, I started feeling like everybody around me looked. In high school, I attempted to take my own life. I got in my car and I saw a telephone pole and I just nailed it. Went through the windshield, woke up in a hospital. Man, I'm still alive. I'm gonna get in trouble. When I would meet someone and I felt like I was trying to let them close, if they did not want to be around me, I felt abandoned and my solution to that was radical. In 2011, I encountered my first encounter with the law. 27 mugshots. Aggravated assault tank full of murderers. Pace and pace and pace. Man, they're gonna chew you off the bone. And then something happened. I got this book called The Living Recovery Bible from a gangbanger who was using it as a pillow. This man, Uwe, who is my cellie, which is my cellmate, who's doing life for murder, asked me to read to him. And I said, why? He says, I can't read, I can't write. And as I'm reading this to him, nothing's happening, but I start recognizing and feeling that 4 days go by and I'm not pacing anymore. And I'm like, wow, this is really interesting because I wasn't anxious and paranoid. And I start reading this and it's the story of Joseph. I'm like, man, this is my story. And on July 7th, 2017, I woke up out of a sleep on the top bunk. And I didn't pray anything. I wasn't like, come into my life, save me. I just woke up and I sat up. I took this deep breath and I felt like I was having a heart attack. And I just go, what is wrong with me? What is wrong with me? And I'm doing this and Uwe's sleeping and I just go, oh. And as I did that, this feeling of all this hate, anger, resentment, and just all these feelings are just coming out of my body. And I take this deep breath and I just go, oh, like that. And it was just like ice water coming into my body. And I'm like going, wow, I feel so much love. And I'm like looking around and I'm looking at guards and I go, I love that dude, I love her, I love him. And I looked down at Uwe, I said, love him. And man, just something happened. And then I started reading the Bible again. It started making sense to me. And then another inmate comes in and he said, man, what are you doing? I said, man, I'm just doing me. So this whole group of these murderers come hanging out with me. And I read something to them. They go, what are you reading? I read it to them. They said, well, you keep reading to us. I said, well, why? They said, we can't read. And I looked up at God and I said, man, I see you. I see you. And I was reading more and more. And as I'm doing this tank starts coming closer and closer together. The guards were just amazed that this tank was so close and we were serving one another. And I realized that the reason why I was at peace and I was at home and I felt safe is because reading to people, for the first time, I was out of self and I was serving someone else. On October 13th, 2017, they came over the microphone and they said, Michael Moulton, clean your bunk and collect your junk. And the whole tank is going, what is going on? I was released because of a technicality, a paperwork error. Once I got outside and I could see the sun for the first time and feel air and breathe in, and then fear crept in. What do I do? Where do I go? I have no money. I have nobody, no one to call. And God said, walk, not audibly. I used to hear people say that. I thought that was witchcraft. And he spoke to me through thoughts and feelings, and he told me to walk. So I made the journey 300 miles back to Dallas to turn myself in. That's where Judge Bennett was. And she said, when you get released, come back and see me. So I did. I show up to Judge Bennett's court, and she said, I've heard what you've been doing. Word got back to her through inmates that were coming to see her, saying that this guy that they were locked up with has changed their life. And she says, I don't want to get in the way of that.
I'm gonna set you free. I said, I'm already free. And she pardoned me and said, go pay it forward. That's what I'm doing. You know, all the times I was hitting rock bottom, I was always digging to get out of the bottom. And what I was doing is I was using the tools that got me to rock bottom. I was using the same tools to get out of the bottom. Resentment, anger. I'll show you. I'm gonna make the comeback. This last time I stayed at the bottom. You know, I finally realized that the rock at the bottom at all these times was God. Why would I want to run from the rock? So I stayed next to the rock. My relationship with Christ is, it's a very intimate relationship. I mean, it's a personal relationship. He's my homeboy, he's my buddy. He loves me for exactly who I am. He forgives me. I still betray him to this day, but I realize it and I come running back to him. He'll never betray me. Will never abandon me. He's a very simple person for a complicated person like me. My name is Michael Multhen, also known as M to the Rock, and I am second.